Dagstuk van 29 December 2021. Tekstvers, Filippense 4 vers 1. Daarom, my broers, moet julle vaststaan en getrouw bly aan die Here. Dis vandag 29 December 2021. Hierdie baie interessante, uitdagende jaar is vinnig besig om uit te loop. En as ons so klaar maak met die jaar, dan is daar verskeie emoties by ons. Dit is so, veral omdat ons steeds in die kake van een vreemde, wrede virus is, wat klomp aspekte van ons menswees en ons landse bestaan bedreig. Baie van ons voel, ons moet net klaar kry met hierdie jaar. Ander mense het weer ander emoties. Miskien hartseer oor verliese wat gelei is, of miskien vreugdes wat beleef is. Hoe dit ook al sy, ons staan aan die voorhand van 'n splinter nuwe jaar, wat waarskynlik ook met baie uitdagings na ons kant toe sal kom. Dit is net noodsaaklik om bewus te wees van hoe ons ons instel en hoe ons dink oor die volgende jaar, 2021, wat dan eers daags aanbreek. Gaan ons die jaar tegemoet met ongelooflike onsekerhede, angs en vrees? Of is dit al ander emoties, dalk hoop waaroor ons die afgelope paar maande so baie oor gesels het, ook hier in Stellenberg. Miskien 'n optimistiese uitkyk en 'n verwagting dat het net beter kan gaan, dat daar vir ons baie vreugde en voorspoed in die nuwe jaar sal wees. In die volgende paar dae wil ek graag dat ons stilstaan by een hoofstuk in Filippense, hierdie bekende en geliefde hoofstuk 4. Dit is 'n ongelooflike brief. Ons weet wat Paulus se omstandighede was toe hy dit geskryf het, iewers in die tronk. In hoofstuk 4 sien ons baie pertinente gesigte en gestaltes van hoop, van vreugde en van optimisme by hierdie gevangene, ene Paulus. Dit word die blydskapbrief van Paulus genoem. En dan nie ook sonder rede nie, want Paulus was heeltyd in direkte teenwoordigheid van Jesus Christus. Ongeag sy omstandighede, was dit sy dryfveer en sy bron van sy hoop en sy vreugde. Ons tekvers vandag is 'n aanmoediging vir mense vir wie hy hier skryf, maar ook vir ons, Suid-Afrikaners en gemeentelede, wat gereed te maak vir 'n nuwe dag, vir 'n nuwe jaar. Kom ons gryp die boodskap en hou daaraan vas. Soos die teks sê, daarom, omdat ons Jesus Christus as verlosser verwag en sy teenwoordigheid in ons lewe 'n realiteit is, daarom moet julle vasstaan en getrou bly aan die Here. Kom ons gaan 2022 binne met hierdie oproep om op grond van ons identiteit as volgelinge van Jesus Christus getrou te bly aan hom, getrou te bly aan sy woord, vas te bly hou aan sy beloftes en dat ons daarom ook sal vasstaan en ons nie sal laat losruk van die hoop nie of laat terugdruk deur enige vorm van uitdagings wat voor ons mag wees nie. Here, baie dankie vir hierdie jaar waarin ons so baie kon leer. Vir baie van ons was dit 'n moeilike jaar, maar tog 'n jaar van u bystand en van vreugde. Seën ons in hierdie laaste dae van hierdie Godgegewe jaar en laat ons onsself in geloof oriënteer vir die jaar 2022 wat eersdaags aanbreek. Amen.